welkom by AGS Lofoort se aanlyn diens vanmôre. Wat 'n voorreg om op so 'n hierdie manier saam te wees al is ons ver van mekaar af. Ja, ons sien uit na 'n kosbare diens. Ons gaan nagmaal gebruik vanmôre. En as jy nie voorbereid hierop was nie, druk gou die posknoppie, kry gerus enige iets in jou huis wat jou kan herinner aan Jesus se liggaam wat gebreek is vir ons en sy bloed wat gestort is vir ons. En ons wil jou nooi om 'n bietjie later in die diens saam met ons die voorreg te hê om nagmaal te geniet. Ons wil ook baie geluk sê aan elkeen wat vandag verjaar. Ja, jy gaan sommer baie anders te verjaarsdag vier. Ek weet jou, jy het nog nooit so verjaarsdag in jou lewe gevier nie. Anders, maar kosbaar. Ons wil vir elkeen wat ook in hierdie week verjaar, baie geluk sê met julle verjaarsdag. Mag jy 'n geseënde, 'n gesalfde en 'n gesonde jaar in Jesus Christus beleef hierdie jaar. Ons wil julle ook herinner aan ons lofkidsdiens wat elke sonoggend uitgesaai word. Ek geniet dit verskriklik. Ek geniet dit so dat ek dit vir my kleinkinders in Dubai stuur en saam kyk oupa en ouma en die kleinkinders in Dubai vir Driesie en sy maats. Geniet dit ook saam met jou kinders en onthou om te kyk. Ek wil sommer hierdie geleentheid gebruik om vir ons span aan die ander kant so agter die skerms baie dankie sê vir hulle harde werk. Ek dink die uitdagings was groot. Ek dink ons het baie nuwe dinge geleer en gedoen. En ek wil vir elkeen wat so hard werk, baie dankie sê dat julle ons dienste steeds moontlik maak. En ek beskou alles as 'n geweldige voorreg. En ek dink jy ook. Geniet die diens saam met ons. Ons gee die Here al die eer, al die lof en al die dankbaarheid van ons harte vir elke voorreg. Kom ons bid saam. Kosbare Here Jesus, wat 'n voorreg om U te kan ken, om U te kan dien, om duur gekoop te wees deur die wonderlike, kragtige, helende bloed van Jesus Christus. Dankie vir hierdie voorreg om U te eer. Ons gaan in hierdie môre verklaar U is goed, U is groot. U woord is vir ons 'n lamp vir ons voet. U Gees is vir ons 'n inspraak, ons helper en ons trooster. Ons eer U. Dankie Papa Vader dat U die koning van die konings is. Ons eer U alleen. Amen. Kom en loof die Heer. Bring jou lof en eer, daar is geen ander ons so verwonde. Loof die Heer. Oor die waters druis, die bome en berge prys, die Heere almagtig heerser vir ewe. Loof die Heer. Kom laat ons sing in die môre, sing in die aankom, laat ons sing tot die son opkom, alles wat asem het sing, loof die Heer. Oor die aarde heen, juig ons oor die eeuw, mense verander, red uit hul sonde, loof die Heer. Kom laat ons sing in die môre, sing in die aand, kom laat ons sing tot die son opkom, alles wat asem het sing, sing in die môre, sing. Tot die son opkom, alles wat asem het sê, loof die Heer. Die Heer is my vesting, die Heer is
is my kracht. Hy is my bron en hy is my redding. Hy is die een op wie ek wacht. Die Here is my voorspoed. Hy sal vir my voorsien. Soos een pa sorg vir sy kinders, gee hy meer as wat ek ooit sou kon verdien. Prijs die Heere, o my siel, prijs die Heer, want hy is goed. Prijs die Heere, as wat lief, prijs die Heere, o my siel, prijs die Heer, want hy is goed. Prijs die Heer, als wat lief, prijs die Heer. Die Heer is my vesting, die Heer is my kracht, hy is my bron en hy is my redding. Hy is die een op wie ek wacht. Die Heere is my voorspoed. Hy sal vir my voorsien. Soos een pa sorg vir sy kinders, gee hy meer as wat ek ooit sou kon verdien. So prijs die Heere o my siel, prijs die Heer, want hy is goed. Prijs die Heer, als wat lief, prijs die Heer. Prijs die Heer, o my siel, prijs die Heer, want hy is goed. Prijs die Heer, als wat lief, prijs die is my kracht, hy is my bron en hy is my redding, hy is die een op wie ek wacht. Goeiemôre ook van my kant af, ons is so bly jy het besluit om in te skakel by ons online diens. Kom ons kry somme die ooglopende eers uit die pad uit, jy het reg gekyk, my hare is afgesny of afgeskeer, Jaco Brouwert, die nieuwe TikTok sensatie / nar van Appington, het my uitgedaag. Hy het, as het teken dat hy sy vertrouwe in God stel, al sy hare afgeskeer, en een paar ander uitgedaag, onder andere vir my om dit te doen, so, dis waar my hare heen is. In een sin is dit ook vir oggend wat ek graag by jou sal wil los, by jou sal wil reg kry. Nie dat jy al jou hare afskeer nie, maar dat jy vanoggend deur middel van hierdie woord wat ek vir jou bring, ook op die plek sal kom waar jy jou vertroue ten volle in God stel. Nou, met almal met wie ek praat die afgelope tyd, meeste mense, sê hoe geweldig baie hulle die samekomste van die gelowiges mis, daai interaksie. Ons is bly vir hierdie, wat ons het op die oomblik, maar dit kan daarom nie dit, daai saamkom, daai saamwees, vervang nie. En ek glo jy sal met my saamstem. En ek dink is belangrik vir ons in hierdie tyd, om te besef hoe belangrik het is, en daai kontak met mekaar te bou, op een manier steeds gemeenskap met mekaar te hê, steeds vir mekaar om te gee, mekaar te bemoedig en te dra. So ek wil jou graag uitdaag om in hierdie week iemand te bel en te hoor hoe gaan dit en hulle te bemoedig. Kan ek jou vra om dit te doen? En as jy nie een ligtyd het nie, gebruik WhatsApp of SMS iemand, moedig net iemand aan, versterk hulle, dat hulle ook besef, hulle is nie alleen nie. Dit kan dalk vir jou meer beteken as wat dit vir hulle beteken. So, asseblief, vat hierdie uitdaging van my en gaan doen dit hierdie week. Ons leef inderdaad in 'n baie moeilike tyd,
hierdie week gedink baie daaraan dat dit 'n unieke tyd is. Dit is ongekende waters waarop ons op die oomblik beweeg, of soos die Engelsman sal sê, unfamiliar territory. Mense wat die situasie analiseer waarin ons tans bevind, sê, dit gaan eers slegter word voor dit beter word. En in reaksie hierteenoor is daar nou baie stemme op wat opgaan, wat sê, ons moet net positief glo en bely. Kies om eerder te glo as om te vrees. Jy moet net positief dink, jy moet jou kop optel, net vir jouself sê, alles gaan okay wees, dink positief, bely positief, dan is ons op die regte pad. Maar ek glo my hele hart, dat geloof in God groter is as net positiewe denke en belydenis. Geloof in God wat gegroei het vanuit verhouding met God, vat ons ook op die plek waar ons kan glo, al sien ons nog nie, waar ons kan glo, al het ons nog nie gevoel nie, waar ons kan glo, al het ons omstandighede nog nie verander nie. Daar is kere in ons geloof waar ek dink vrees en geloof reg langs mekaar staan. Jesus self sê, geloof is nie altyd die teenoorgestelde van vrees nie, maar soms is dit 'n weergawe van vrees. En hy illustreer dit in iets wat gebeur het, die dag toe hy die storm stil gemaak het, en ons gaan vanoggend weer so 'n bietjie kyk na hierdie gebeure, en ek wil jou nooi op jou eie tyd dit iewers te gaan lees, Markus 4 vers 35 tot 41. Het jy ook al agtergekom dat soms lees mense gedeelte uit die Bybel en jy lees dit weer en jy lees dit weer en dan op 'n dag as jy daai selfde gedeelte lees, is dit asof alles net vir jou oop gaan, asof daar iets nuuts vir jou uit hierdie skrifgedeelte kom. En dit was so met my die afgelope tyd toe ek hierdie gedeelte gelees het. Ek gaan so 'n bietjie saam met jou deur die gebeure. Jesus vaar saam met sy disippels oor die see van Galilea. Daar kom 'n geweldige stormwind op. Die disippels is baie bang. Jesus lê in slaap. En dan gaan die disippels en hulle maak hom wakker en vra vir hom, Here, gee jy nie om dat ons vergaan nie? Ek dink in hierdie tyd is daar baie soortgelyke stemme en vrae wat uitroep na God. Mense wat sê, Here, gee nie om dat ek besig is om alles te verloor nie. Here, gee nie om dat ek nie kos het nie. Here, gee nie om dat ek alles wat ek so hard voor gewerk het, gaan verloor nie. Miskien dink jy, as jy dink oor die situasie en jy vra vir jouself, gaan goed ooit weer regkom? Gaan goed ooit weer normaal wees? Gaan ek my matriek kan maak? Gaan ek net weer okay wees? Die interessante ding is dat Jesus antwoord nie as hulle vraag nie. Hy praat met die natuur. Hy bestraf die wind en die see en dan vra hy vir hulle vraag. Hy vra vir hulle, hoekom is hulle so bang? Hoekom vertrou julle nie vir my nie? Na alles wat julle gesien en gebeur het, vertrou julle my nie? Hy kon hulle net so wel gevra het. Het julle nou julle geloof en vertroue in die storm geplaas, dat die storm julle toekoms gaan bepaal? Ek glo, hy vra vir my en vir jou ook vanoggend, hoekom is jy so bang? Wie vrees jy? En dan iets wat my baie diep en nuut getref het in hierdie gedeelte, is dat die Bybel sê, nadat Jesus die storm stil gemaak het, is nie asof hulle nou ophou bang wees het nie. Inteendeel, vers 41 sê, en 'n groot vrees het hulle oorweldig. En hulle het vir mekaar gesê, wie is hy tog, dat selfs die wind en die see hom gehoorsaam is? Met ander woorde, hulle vrees het geskuif na vrees vir die storm, na 'n vrees vir Jesus toe.
Jesus bevestig hierdie selfde gedagte 'n tyd later as hy met die skare praat. En dis ook 'n baie bekende gedeelte, jy gaan dit vind in Matteus 10 en Lukas 12. Jesus sê, moenie vrees vir die wat die liggaam doodmaak en daarna niks meer kan doen nie. Vrees hom wat, nadat hy doodgemaak het, by magte is om in die hel te werp. Ja, ek sê vir julle, vrees hom. Word 5 mossies nie vir 'n stuiver, vir 2 stuivers verkoop nie? En die een van hulle is voor God vergeet nie, maar selfs die hare van julle hoof is almal getel. Wees dan nie bevrees nie, julle is baie meer werd as baie mossies. Jesus sê, as iets jou lewe bedreig, en jy dink dit gaan jou toekoms bepaal, skuif jou fokus na my toe, vrees my. As jou planne opraak, vertrou my. Die Bybel praat van 2 tipe vrese. Hy praat van 'n ongesonde vrees. Vrees wat my en jou se lewens bedreig, wat ons kan insluk. Vrees wat jou kan siek maak. Vrees wat vernietigend is, waarvan ek en jy moet wegbly. En dan praat die Bybel ook van 'n vrees vir God. Jy kan in die skrif gaan kyk, verskeie skrifgedeeltes praat oor om God te vrees. Ongesonde vrees maak dat ons die verkeerde goed glo en aantrek. Hoor wat sê Job, wat ek gevrees het, het oor my gekom, waarvoor ek bang was, het my getref. Ongesonde vrees maak van my en vir jou fortune tellers. Ons word ons in hierdie tyd ons eie doemprofete, want jy hoor baie keer hoe sê mense alreeds wat hulle dink hoe goed gaan eindig en hoe sleg dit gaan eindig. Mense maak uitsprake asof dit klaar gebeur het. En nou wil ek jou vanoggend vra, het God dan nie die laaste sê oor ons lewens nie? Is hy dan nie die een wat die toekoms bepaal, wat my en jou toekoms bepaal nie? Is hy nie die een wat die laaste sê het oor hoe goed gaan uitpan en hoe goed gaan gebeur nie? Vrees vir God is baie anders as ongesonde vrese. Vrees vir God het te doen met eerbied, agting en respek. Dit het te doen met ontzag vir wie God is en waartoe hy in staat is. Ek glo, vrees vir God vat my en jou na daai plek toe waar ons die toekoms wat God in gedagte het, kan embrace en kan uitleef. So, wat wil ek vanoggend by jou los? Wat is die moral of the story, soos hulle sal sê? Wie jy vrees, bepaal dit wat jy glo. En jy kan dit maar omkeer ook. Dit wat jy glo, sê wie jy vrees. So, wie vrees jy vanoggend? Wie glo en vertrou jy? Vertrou ons op die oomblik dat 'n pandemie vir ons gaan sê hoe lyk ons toekoms? Is ons vertroue op 'n virus, dat 'n virus die uitkoms van ons lewens gaan bepaal? Ek dink dis presies wat Jesus vir die disippels probeer sê. Glo en vertrou jy dat die storm jou toekoms gaan bepaal, dat die storm gaan sê, waar gaan jou lewe eindig, of glo en vertrou jy op my? Ek dink, hy nooi ons vanoggend om in hom te glo. Maar dis 'n keuse wat ons gaan moet maak. Met soveel nuus daar buite, met soveel negatiewe nuus wat elke dag na ons toe kom, gaan jy moet kies, glo jy dit wat regeringsleiers, dit wat prominente mense sê, uitsprake wat ekonome maak, of gaan jy kies om God te vertrou? Ek nooi jou vanoggend, vrees God. Nie omdat jy weet alles gaan fyn wees nie, maar omdat jy weet wie God is en waartoe hy in staat is. Kan ek jou terugvat na 'n baie ou storie toe in die Ou Testament, waar Daniel
en sy vriende voor een koning moet staan. Dit is een baie bekende gedeelte, ons ken dit allemaal, waar hulle in die brandende vuuroond gegooi word. Maar ek wil hier met bietjie weer gaan kyk, wat staan daar? Wat sê hulle as hulle voor die koning staan? Hulle sê die volgende: die God wat ons dien, is in staat om ons uit die brandende vuuroond te red. Maar selfs al sou hy ons nie red nie, sal ons nogtans nie buig nie. Jy sien, geloof in God gaan daai stapie verder. Vertroue in God gaan daai stapie verder. Dis geloof wat gegroei het na 'n plek toe waar ons hom vertrou, al sien ons nog nie die resultate nie, al kan ons nog nie voel nie, al het die omstandighede nog nie verander nie. En ek glo hy wil ons help om na daai plek toe te groei. Ek lees hier afgelope tyd die evangelie van Markus. En is vir my opvallend hoeveel kere Jesus mense prys vir hulle geloof. Maar anders as wat jy dalk dink, prys hy hulle nie vir die type geloof wat met baldnis verklaar hoe gaan goed gebeur en dit claim en sê dit sal so wees nie. Hy prys mense vir geloof wat in nederigheid na hom toe kom. Hy prys 'n melaatse wat sê, Here, as u wil, kan nie my reinig. Met ander woorde, dis geloof wat sê, Here, ek weet, ek vertrou, ek weet wie jy is, ek weet wat kan jy doen. Ek kom na jy toe in vertroue dat jy my sal help. Geloof wat vol selfvertroue is vir dit wat Jesus kan doen en die hoop dat hy dit sal doen. Hy prys die type geloof van vriende wat 'n dak van 'n gebou oopbreek en hulle vriend laat afsak. Hulle weet waartoe Jesus in staat is. Hulle hoop hy sal hulle help. Andy Stanley stel het so mooi, hy sê, perfect faith is confident Jesus can, hopeful he will. Perfekte geloof is om ten volle te vertrou, al loop goed nie altyd soos ek graag wou gehad het, dit moet loop nie. Dis om aan die Here te bly vashou en te weet, alles gaan okay wees, want hy is daar, hy is met ons. Petrus en van die ander disippels het dit hierdie dag met die storm nog nie heeltemal besef nie, maar later sou dit in hulle lewe sterk pos vat en sterk wys. In Handelinge kan jy gaan lees waar Petrus en Johannes voor die Joodse raad staan. Hulle lewens word bedreig. Dis nie gunstige omstandighede nie, dis moeilike omstandighede. Hulle kan doodgemaak word. Maar dan sê die Bybel daar, dit was opvallend, selfs vir die Joodse raad, opvallend dat hulle nie bang was nie. En dan word af hulle gevra, maar hoekom is julle nie bang nie? En dan sê hulle, omdat ons weet dat Jesus met ons is. En so kan jy in die Bybel gaan lees, hierdie selfde disippels het dit nie altyd maklik gehad nie, daar was moeilike tye, maar iets van daai vertroue dat God met ons is, was altyd daar en het hulle deurgedra in die moeilikste tye. Kan ek vanoggend vir jou sê, jy kan het maar glo, God is ook met ons. Hy is op jou boot. Hy is daar. Hy sal jou nie los nie. Kan ek jou vra, moenie ander goed vrees nie. Vrees God. Ek sluit vanoggend af met 'n gedeelte wat die Hebreërs skrywer skryf in Hebreërs 12 vers 1 tot 3. Lees dit saam met my. Terwyl ons dan so 'n groot skare geloofsgetuies rondom ons het, laat ons elke las van ons afgooi. Ook die sonde wat ons so maklik verstik en laat ons die wedloop wat voor ons lê met volharding hardloop. Die oog gefestig op Jesus, die begin en volleinder van die geloof. Terwille van die vreugde wat vir hom in die vooruitsig was, het hy die kruis verduur sonder om vir die skande daarvan terug te deins.
en hy sit nou aan die rechterhand van die troon van God. Hou hom voor oe, wat so vijandige optrede van die sondaars teen hom verdraad, dan sal julle nie geestelik moeg word en uitsak nie. Wanneer die storms van die lewe kom en omstandighede baie donker word en ons baie onseker is, dis dan wanneer ons bang word. En ek dink ons word bang, want ons vergeet. Ons vergeet die een wat saam met ons in die boot is. Ons vergeet dat hy alles gemaak het en dat hy mag het om storms stil te maak. Dat hy die lig is in duisternis en ons hoop is in alle onsekerheid. Ek lees vandag vir ons uit Lukas 22 vers 17 tot 20. Daarna neem hy een beker, spreek die dankgebed uit en sê, neem dit en gee dit vir mekaar aan. Ek sê vir julle, ek sal van nou af nie weer wyn drink voordat die koninkryk van God gekom het nie. Toe neem hy brood, spreek die dankgebed uit, breek dit en gee dit vir hulle met die woorde, dit is my liggaam wat vir julle gegee word. Gebruik dit tot my gedagtenis. Met die beker na die maaltijd het hy net so gemaak en gesê, hierdie beker is die nieuwe verbond beseel deur my bloed wat vir julle vergiet word. Ons vergeet soms hoe scary en groot God regtig is. Ons vergeet dat hy nie nodig gehad het om af aarde toe te kom, om sy liggaam te breek en sy bloed te giet vir ons nie, maar dat hy dit aan ons kon doen. Dat hy ons liggame kon breek en ons bloed giet. Maar hy het nie. Hoor wat sê Paulus in Romeine 8 vers 32. Hy sê, hy het sy eie seun nie gespaar nie, maar hom oorgelewer om ons allemaal te red. God kon sy eie seun spaar en ons oorgelewer het, maar hy het nie. En al wat hy vra is dat ons sal onthou. Dat ons sal onthou wat hy vir ons gedoen het. Dat hy sy liggaam vir ons gebreek het en dat hy sy bloed vir ons gegiet het. Ek gaan nou die nagmaal gebruik en dan sal ek vir u 'n kans gee om dit ook te doen. Hierdie is Christus se liggaam wat hy vir my en jou gebreek het. En hy sê onthou wie saam met jou in hierdie boot is. Hierdie beker is my bloed, wat ek vir jou gegiet het, sodat jy 'n verhouding met God kan hê, sodat jy kan weet, hy is saam met jou, dat hy die lig is in die duisternis en die hoop in al jou onsekerheid, en ook die een is wat mag het om die storms in jou lewe stil te maak. Thank you.
baie dankie dat u nagmaal saam met ons gebruik het. Kom ons sit so en dan sluit ons die oor. Vader, dankie dat ons nou as u kinders nagmaal saam kon gebruik, Here, en onthou wie u is, wat u vir ons gedoen het en dat u ongelooflik lief is vir ons, Here. Ek dank u, Here, dat u die hoop is in ons onsekerheid en die lig in ons duisternis, Here, maar dat u ook die mag het om die storms in ons lewens stil te maak. Here, my gebed vir oggend is dat u daar waar daar finansiële nood is, Here, dat u daar sal voorsien. Here, waar daar dalk siekte is, dat u sal genesing bring. Here, waar iemand dalk deur emosionele krisis gaan, Here, laat die vertrooster, die Heilige Gees, vertroosting bring. Gaan saam met ons mense, Here, en help ons mense in hulle nood, Here. Dat hulle sal weet, dat U is die een wat naby is. Here, ek bid ook so vir die woord wat uitgegaan het, en ek vra dat U regtig die woord diep in ons harte sal bære, Here. Dat ons sal, wanneer dit donker raak, Here, en wanneer goed nou moeilik raak, Here, ons oog op U sal vestig en onthou dat U is by ons elke stap. Mag die liefde van God die Vader nou en die genade van ons Here Jesus Christus en die teenwoordigheid van die Heilige Gees by ons elkeen wees tot ons weer aanlyn by mekaar kom in Jesus se groot groot naam. Amen en amen. Het is 'n voorreg om saam met AGS Lofoort Appington vanoggend die Here saam met julle te loof, en ek wil graag hê kom ons sluit hierdie diens af deur die Here te eer vir sy goedheid en vir sy getrouheid. Kom sing saam met my. I love you, Lord. Oh, your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful, and all my life you have been so, so good. With every your voice, you have led me through the fire, in darkest night, you are close like no other. I've known you as a father, I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. And all my life you have been faithful, and all my life you have been so, so good. With every of the goodness of God. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I'm surrendered. Your goodness is running after, it's running after.
Kosbare diens saam met ons geniet het. Ons wil jou ook nooi. Neem een foto daar waar jy en jou familie nagmaal geniet het en stuur dit vir ons, dat ons dit ook miskien op ons Facebookblad kan sit, die gemeente Facebookblad. Maar ek wil vir jou vra, wanneer jy die foto klaar geneem het, stuur dit na AGS Lofoort se WhatsApp nummer toe. Die kantoor sal dit dan van daar af op die platforms plaas waar hulle dan nou dit nodig ag. En dat ons ook so, al is ons by ons huise en al is ons in lockdown, dat ons ook so Jesus Christus se boodskap van liefde en hoop kan versprei. Baie dankie, mag jy 'n geseënde week hê. Mag goedheid en guns en liefde en gezondheid jou deel wees. Mooi dag.